Goeiedag. Ek het die afgelope tyd nogal baie gependel tussen Alberton en Pretoria en as jy die motoriste dophou, dan sien jy die ouens is nogal baie op hulle selfone besig om SMS'e te tik en WhatsApp boodskappe te stuur. Nou ek is self skuldig daaraan, maar as jy sien hoe stuur hulle en hulle is besig in daai oomblik, hulle raak so carried away dat hulle met hulle voertuie in die ander bane inry, oor die lyne inry en ernstige ongelukke kan maak en self ook hulle lewens kan verongeluk en ander voertuie kan verongeluk en groot ongelukke kan veroorsaak. Nou dis baie keer hoe ons met ons eie lewens maak. Ons is so besig met vorige dinge in ons lewens en verlede dinge in ons lewens dat ons is eintlik besig om ons lewens te verongeluk en te verwoes. Nou dis presies waarvan Jesaja 43 vers 18 en 19 praat, maar daar's ook 'n belofte vir ons in opgeteken. Kom ek lees dit vir u saam. Dink nie aan die vorige dinge nie en slaan geen ag op wat vroeër gebeur het nie. Kyk, ek gaan iets nuuts maak. Nou sal dit uitspruit. Sal julle dit nie merk nie? Ja, ek maak 'n pad in die woestyn, riviere in die wildernis. Nou, dis 'n wonderlike belofte wat die Here ons gee en as jy dink aan die volk Israel wat eintlik maar ook vasgevang was in hulle eie spiraal van agteruitgang van hulle was onderdruk deur die Egiptenare, hulle was in slawerny gewees, hulle was in 'n vorige mindset, in 'n verlede agteruitgang waar die Here vir hulle ook gesê het, maar ek sal vir julle 'n pad maak. Ek sal vir julle 'n geleentheid skep. Nou kan jy dink, wat wil die Here in ons lewens maak? Wat wil die Here vir ons doen? Nuwe geleenthede wat hy vir ons wil skep. En is dit nie my en jou begeerte nie, is definitief my begeerte dat ek myself nie sal besig hou met die verlede nie, met die vorige nie, maar dat ek in die oomblik sal leef en dat ek sal leef vir die nuwe, vir die nuwe pad in die woestyn en vir die nuwe rivier wat die Here wil ontspring in my lewe. So, kom ons bid saam en vra dat die Here dit sal doen. En hoe wonderlik, ons het nou net hierdie afgelope naweek Paasfees gevier. Ons het gister die opstanding gevier en kom ons vra dat die Here se opstandingskrag, daai nuwe lewe krag ook in ons lewens sal plaasvind. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie belofte in Jesaja wat vir ons sê dat U wil iets nuuts doen. Here, U wil 'n pad maak in die woestyn. U wil 'n rivier laat ontspring. Here, en ons is so opgewonde om dit te verwelkom in ons lewe. En ons weet net U kan dit doen. U is by magte met U krag en met U woorde hoe U werk in ons lewens om dit te kan doen. Ons stel onsself beskikbaar en bereidwillig. Doen dit in ons lewens. In Jesus se naam bid ons dit. Dankie, Here. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons praat môre weer.